vir die slaap plek het ek gedink dat Suna effens beter haar gemaksones sal wees in hierdie tipe tent. Maar natuurlik is ek in my element. Nee, ek sien te gekant in hierdie idee nie. Ek bedoel dat dit 'n groot was. Was dit miskien 'n heeltemal ander storie, maar ek het hierdie tipe tent groenigels op my. Goeie nuus, my skat. Het jy geweet die woord tipe is afkomstig van die Lakota taal wat beteken dwelling of terwyl woning. Ah. Wel ek het gaan skelm krap in jou kas en vir jou answer of the day gebring. En jy gaan seker 'n bietjie oor vir my rol, maar ons gaan mos vir mekaar 'n bietjie uitdaag vandag. Ek sien hy hang hierso. En jene, skat, ek kan nie dink waar jy hierdie broek gaan uitkrap het nie. Laaste keer toe ek hierdie broek gesien het, was in Nepal. Ja, dis mos jou adventure pants. Ja, ek kom hier baie uit nie. Ek hou mos van 'n sequence en 'n kleur. But you know what? Ek is reg vir die adventure, so let the adventure begin. Ek gou 'n fotoetjie neem van jou. Because you gotta see it to believe it. Oh, as that. Dit dan. Okay, volg my. Okay, let's go. Hi André. Hallo. Welkom. Hierdie tipe kamp is super cool. Wat het julle laat besluit om hierdie soort akkommodasieplek te skep? Ons het jare terug het ons 'n drumming naweek retreat bygewoon en daar was ons blootgestel aan tipe tente en hoe hulle werk en die vorm van hulle en hulle het my baie beïndruk met die vuurmaakplekke wat hulle binne in die tente gehad het en soos jy instap hoe die hele plek oopmaak en ek hou van die argitektuur van die palle wat so opgaan. En hy het ook die ingeboude ventilasiesisteem, so in die somer is hy bietjie koeler as wat 'n normale tent sou wees. Toe besluit ons om so 'n kamp te bou en solar panels in te bring om mense te wys wat kan gedoen word with a light footprint on the earth. Hierdie is Noi Noi. This is our romantic teepee for couples. Noi Noi, ja. Dis 'n oulike naam. Ek kan sien hier's baie liefde en geduld ingesit met die bou van hierdie kampe. Maar vertel my, wat is jou gunsteling deel? Hierso is baie van hulle, maar kom ek gaan wys vir jou my allerbeste. Hierdie muur het vir my baie moeite gevat. Hier's verskillende ou bottels wat in sement vasgevang is en daar's LED ligte wat 360 grade skyn, so elke bottel het so 'n liggie in. Dis pragtig. Omdat hy met LED werk, is dit baie lig op krag, so 'n mens kan hom aanlos terwyl jy stort of terwyl jy bad. Dis baie upcycling. Ja, absoluut. Dit is van 'n spoorweë hout, railway sleepers. Ek het dit maar gekry en bietjie daarmee toegemaak. Dit sal baie lank hou. En it's a nice feature. Jy's 'n kunstenaar. Ja, elke hoekie het 'n storie. Hoor jy, ek is mal oor hierdie bad. Dit is so cool. Ja, ek het gedink dit is eintlik lekker om te kan bad buite in die natuur. Ja. En ek het 'n bad gehad, toe maak ek hom sommer 'n werkie so in die buitestort ook. En natuurlik ook is daar 'n binnestort as die weer nou nie lekker is nie of as 'n mens nie buite wil wees nie. As jy 'n bietjie skaam is. Ja. Exactly. So Andrei, Henk het nou vir my hierdie outfit uitgekies, spesiaal. Dink jy dit pas in by die tema van jou kamp? Ek dink so. Jy pas regtig mooi in. Is ek lekker gekamouflage? Jy's reg vir aksie kan ek sien, ja. O, jene, watter aksie? Ek is so bang om te vra. Moenie bang wees nie. Ek het iets baie spesiaal vir jou. Kom stap saam. Behalwe djembe drumme en tipies is ek ook baie passievol op pyl en boogskiet. En Henk en ek het besluit ons gaan jou 'n les gee in pyl en boogskiet. Nou gaan die sports begin, skat, is jy reg? Nee, jene. Is jy reg? Is jy seker? Is jy seker jy wil my naby hierdie pyl en boog hê? Absoluut. Alles is veilig. Alles veilig. Okay. Okay, kom ons begin. Ek mag dalk 'n hidden talent hê. Wie weet? Dit is 'n skietsport en beskerming is noodsaaklik.
Kom, ons doen eerste die staanposisie. Een voet in elke kant. Lekker gemakkelijk. Vat ons 'n pyl. Sit hom op die snaar. En om vasthou, een vinger bo, okay. Twee onder. En soos ons span, gebruik ons skouerspiere. En dan die punt van jou middelvinger, bring hom tot die hoek van jou mond. Kyk vir die teiken en ontspan net jou vingers. Ja. Kan jy dit doen? Ja, ek weet nie. Kom ons kyk. Ok, let's see. So, wat die pyl? Een vinger bokant, twee onderkant. Ok. Hou hom lekker gemakkelijk. Druk die boog na die teiken toe. En begin span, soveel soos wat jy kan, en dan ontspan net jou vingers. Assai, mooi. En ontspan as jy reg is. Mooi! Ja, hoe dit gevoel? Wow! Dat is cool! Ok, nog een keer. Daar is hy. Ok. Well done! Baie goed, hoe voel dit? Ach nee, ek is reg om Olympiese Spele te gaan, denk ek. Wil jy boswaard skiet? Ja, ek wil. Die hoppe. Daar is hy. Baie mooi! Baie mooi! My gemaksone. Almal ken natuurlik die traditionele waterblommetjie bredie. Ons gaan vandag hierdie resep so bietjie op sy kop draai.